En as julle Bybels het, wil julle nie so lank oopmaak by twee plekke nie. Twee plekke. Die een is Malachi 3. En die ander een is 2 Korintiërs 8. Malachi is die laaste boek in die Ou Testament, so is lekker makkelijk. Jy blaai tot Matteus en dan terug. Ja, dankie. Ek neem aan, julle het nou allemaal gegroet al en so. Nee, alright. Wonderlik, ek is blij. Klink ek nou amper soos my ma wat sê, het jy die oom gegroet? Groet die oom? Ja. Mees skrikwekkende saak van groet en familie was, as familie kon kuier is, die boerefamilies is baie lief soen. En dan moet, jy moes verbykom en almal soen. Oh, dit was vreselike story. Ja, elk geval. Kom eens bid saam. Heere Jesus, baie dankie vir hierdie geleentheid en vir die aand. Baie dankie, Heere, vir hierdie geleentheid. Dit is regtig kostbaar en ons acht dit. En is verskrikkelijk lekker om mekaar weer te sien en te weet dat ons is hier teenwoordig in die teenwoordigheid van die Seun. En dit bind ons harte op een baie diep manier aan mekaar. En ons het een behoefte vanavond ook, soos al die andere kere wat ons by mekaar was en sal wees totdat iets sal terugkom. En dit is dat ons iets sal leer ken vir wie is en wat u sê. Ons wil doen wat u sê, Heere Jesus. Ons verwelkom u hier in ons midde as een gemeenskap. En bid dat u heerlijkheid in ons sal openbaar in Jesus' naam. Amen. Nou, net vinnig, voordat ons nou met vanaandse ding aangaan, wil ek ietsie vinnig sê, ter opvatting, opsomming of afsluiting, of hoe jy dit ook al sien, van laaste woordskoolse inset, oor is God se liefde onvoorwaardelik. Nou, dit is my groot vreugde om te kan sê, dat die videokie het tamelijk die ronde gedoen, en redelike skudding in die biesies veroorsaak. En dit is een wonderlijke ding, dit is een wonderlijke ding. Selfs al stem jy absoluut nie saam nie, dwing daai woord jou om terug te gaan naar die woord toe en te gaan seker maak van jou posisie. En dit is klaar een wonderlijke ding. Ek wil net vinnig iets sê, net om daar die ene af te sluit vir nou, en dit is die vraag, is Jesus, of is God, sy liefde onvoorwaardelik, is die antwoord tweeledig? Dit kan wees ja, of dit kan wees nee. En dis nie net een nie, dis beide. Dit hang af wat een mens met die liefde van God bedoel. As jy bedoel die liefde van God wat sy seun gegee het, is dit onvoorwaardelik? Is die antwoord ja, dis absoluut onvoorwaardelik. God het sy seun gestuur om vir ons te sterf terwyl ons nog sondaars was. Hy het nie gewacht dat ons een teenprestatie of een prestatie van enige aard lever vir hom om sy seun te gee nie. Hy het sy seun gegee sonder voorwaarde. Maar as die vraag is, is die familie, hale liefde van God onvoorwaardelik, is die antwoord? Ja, het God sy seun gestuur, is daar die liefde onvoorwaardelik? Die antwoord is, ja, dit is onvoorwaardelik. Is sy familiale liefde onvoorwaardelik? Daar is die antwoord by uitstek nie. Hoekom sê ons dit? Want nie allemaal is deel van Godse familie nie. Al het Jesus vir allemaal gesterwe, is allemaal nie deel van sy familie nie. Wie is deel van sy familie? Daar kom die voorwaarde in. Almal wat hom aangeneem het aan hulle, het hy mag gegee om kinders van God te word. En dit is een baie belangrike onderskeid om te hê. So net ter afsluiting van daardie gedagte wou ek dit net deurgee vir volledigheidsonthalwe. So ek hoop dit help. Dan, ietsie anderste. Vanoggend was ek op Radio Tygerberg en Beneske Janse van Rensburg is die omroeper van die program, en sy laat weet my toe voor die tyd, dat ons gaan praat oor tiendes, en of ons nodig het om tiendes te gee. En toe sê ek vir haar voor die tyd, ek sê, oké, Beneske, maar ek waarsku jou net voor die tyd,
Net so dat jy weet, want ek voel dit is beleef teenoor jou, dat ek gaan goed kwyt raak hier op die lig, wat jou kuif gaan wip. En ek hoor haar, sy sê, okay, dankie, ek is nou terug, nou by jou, hou net aan, nou is ek hier in die agtergrond, en sy is op die lig, en ek hoor, sy sê, ons gaan nou gesels met Rickert, en ons praat vandag oor tiendes, en dit klink vir my asof hy 'n paar wille goed gaan sê, so bly ingeskakel. Toe dink ek, dis baie skerp van haar om die luisteraars te boei, jy weet, wille goed, wille moen sê, wille goed nie, en nou ja. So, toe begin ons die gesprek, en ek wil graag die gesprek ook vanavond met julle hê. Die onderwerp is geld, maar die boodskap is nie geld nie. Julle gaan dit nou hoor. Dat julle dit ook kan hoor, want ek dink dit is geweldig belangrik. Nou, voor ek dit sê, onnodige inligting, maar toch waardevol, miskien vir iemand wat die YouTube video kyk, is, ek is nou 28 jaar in die bediening, en die meeste daarvan, 28 minus 3, geef jou, ek weet nie hoeveel nie, 25 jaar daarvan was ek in gemeentelike bediening. So vir 25 jaar in gemeente, op kerkrade, finansiële kommissies en komitees, en alles wat daarmee saamgaan, was deel van my beleveniswereld. So wat ek nou vir julle gaan sê, is iets wat ons in die gemeente in Vredendal, die laaste gemeente waar ek was, begin sterk preek het. Met aanvanklike reaksie van mense, negatiewe reaksie, vooral van die leierskap, van die ouderlinge, want die gevaar was, sê hulle toe nou, as ons hierdie goed gaan preek vir die mense en hierdie goed gaan sê, dan gaan die kerk se finansies afneem. Die groot vrees, die kerk se finansies, moet net die sak nie. En ek sê wel, okay, hier is die ding, die kans is daar dat die finansies gaan geweldig afneem na hierdie boodskap, maar ons moet by die waarheid hou, ongeacht die koste. Nou ek sê nou sommer nou vir julle voor die tyd, en het sou miskien meer effect gehad as ek nog bietjie gewag het, maar die effect op die gemeente was toe net mooi die teenoorgestelde. In plaas dat die finansies toe nou baie drasties in het val, het dit baie drasties gestyg. En dit was in 'n sin onverklaarbaar. Nou goed, om julle nou te neem op hierdie reis en die sensitiewe onderwerp van geld, want die mense sê, jy praat oor drie goed nie, jy praat nie oor politiek, godsdienst of geld nie. Maar ons gaan nou daar oor praat en dit is 'n baie kostbare ding. Nou, dit is hoekom ek kyk na Malachi hoofstuk 3. Nou, wie van julle wil raai wat vers gaan ons lees, net van interessantheid? Wie wil raai net vinnig, sonder om te kyk in die Bybel? Goed, so kom ons gaan kyk, ons kan soos Elmarie nou aanbeveel het, ons gaan begin lees by vers 8, maar waar ons eintlik wil uitkom is vers 10. Nou gewoonlik net voor die tiendes en offergawes opgeneem word in 'n gemeente, dan word hierdie versie gelees by baie gemeentes en ons sal nou ook sien hoekom. Maar vers 8 sê, mag 'n mens God beroof, want julle beroof my en julle sê, waarin het ons u beroof? En dan antwoord God in die tiendes en die offergawe. Met die vloek is julle belaai en toch beroof julle my, julle die julle nasie. Bring die julle tiende na die skathuis, sodat daar spys in my huis kan wees, en beproef my toch hier en sê die Here van die leerskare, of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak, en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie. En dit is dan die ding wat voorgehou word, om dan te verduidelik hoe belangrik is tiendes en die gee van die tiende in gemeentelike lewe, en dit is wat voorgehou word. Die probleem net met dit is, en julle moet my mooi uithoor tot die einde toe, dat julle my standpunt reg verstaan. Die probleem hiermee is 'n teologiese en skrifuitleg probleem, en ek wil dit vir julle afrits as 'n paar punte wat belangrik is. Die heel eerste punt is dat God aanraak oor die tiende stelsel. En die tiende stelsel in ou Israel was iets wat ingestel is deur God en nie 10% behels het nie. Dis wat baie min mense weet. Die tiende stelsel is iets wat eintlik nader aan 27 na 30% toe was. En het onder andere behels dat mense op 'n sekere dag van die jaar sterk drank en baie wyn koop en alles opdrink in die teenwoordigheid van die Here. Het julle dit al raak gelees in die Bybel? Party ouens sê, nou wag, daai versie moet ek kry.
Ons like van gunsteling versies. Die tiende stelsel het 'n paar funksies gehad. Dit was 'n soort van 'n belastingstelsel wat die staat gefundeer het. Dit was ook 'n soort belastingstelsel wat die tempelfunksionering in Jerusalem kon finansier en daarmee saam ook die lewensonderhoud van die Levitiese priesters, omdat hulle nie 'n erfdeel onder Israel gehad het nie. Van die 12 stamme het 11 van hulle grondgebied gehad, behalwe die Levitiese priesters. En die mense het die verpligte belasting wat God op hulle gelê het om die tempel te finansier en te onderhou en seker te maak dat die tempeldiens verrig kan word, het hulle weerhou en daarmee saam natuurlik ook gelei tot die gebrek van die leviete en die feit dat hulle nie lewensonderhoud het nie en die gruwelikheid daarvan word uitgelig in Maleagi 3. Die probleem is die volgende. Die probleem is, ons het nie meer 'n levitiese priesterskap nie. Nommer 1. En as jy dink dat die dominee of die pastoor is 'n leviet of 'n priester, het jy dit totaal en al mis, omdat die Nuwe Testament praat van die priesterskap van gelowiges. Wat beteken, en dis die heilige waarheid van die Nuwe Testament, wat beteken dat al die gelowiges is priesters voor God. So ek kry baie keer as mense hoor ek is 'n predikant, dan noem hulle my priester as 'n soort van 'n liefderike manier om met my te gesels. Maar ek is nie minder of meer 'n priester as enige een van julle wat hier sit, wat wedergebore in by God is nie. Punt nommer 1. Punt nommer 2 is daar nie meer 'n tempel in Jerusalem nie. So, en daarmee saam en ook nie meer 'n skatkis nie. So waar's die tempel van God nou? As jy dink dit is die gebou waarin jou kerk by mekaar kom, het jy dit mis, want die skrif is duidelik dat God nie woon in geboue met hande gemaak nie. Maar sê die skrif dat ons is die tempel van God, so hier, ongeag van watter gemeente jy mee affilieer, hier sit die tempel van God, as jy vanaand gewas is deur die bloed van die lam en wedergebore is en bewoon word deur die gees van God. Is jy die tempel van God? Weet jy nie, leer ons die kinders, weet jy nie, jy's 'n tempel, weet jy nie, jy is 'n tempel. Onthou julle, ek was mal oor die liedjie, want hy het aksies gehad, vol van lof, vol van krag. Nou, dit sing ons, maar jy sien, ons het in baie gevalle, ek wil in goedertrou aanvaar, dat dit 'n skizofreniese type geloof is, wat gebou is op onkunde. Ons sê een ding en glo iets heeltemal anderste. Ons praat nog steeds van die gebou as die huis van God. Baie welkom in die huis van God, geliefdes. Wat bedoel jy? Waarvan praat jy? Praat jy van die wetsaal? Praat jy van die gebou waarin jy by mekaar kom? Dis nooit die huis van God nie. Hier sit die huis van God. Is 'n lewende organisme. Dit is die waarheid van die Nuwe Testament. Jesus sê eksplisiet en baie duidelik, breek hierdie tempel af en ek sal dit binne 3 dae opbou. Hulle sê vir hom, wat? Hulle het 40 jaar gebou in hierdie tempel, jy binne 3 dae. Hulle weet nie 'n klou waarvan praat Jesus nie. Vandag sit mense in die kerke, weet nog steeds nie 'n klou waarvan Jesus gepraat het nie. So waar's die skatkis waarin die sogenaamde tiende, wat eintlik 27% is en nie 10% gebring moet word? Waar's die skatkis? Die rekening van jou gemeente? Dis 'n belangrike vraag. God sê, bring die hele, en dan sê God, doen dit en ek sal jou seën. Daar's 'n volgende probleem. Want uit dit uit het 'n geloof begin wat sê dat as jy geld gee, sal God jou seën. Ek wil net vir jou sê, dis glad nie wat ek gaan Maleagi 3 vers 10 staan nie. God seën nie geld nie. God seën gehoorsaamheid. Kom ek verdik vir jou die probleme bietjie nog met 'n paar ekstra stellings by. En dit is, hier is ons in 2019. Ek het 'n paar vrae gevra en ons het hulle nie almal beantwoord nie. Hier is ons in 2019. Sê nou God sê vir my, ek moet 50% van my inkomste weggee. Kan hy?
Ons hoopste liedjie sy sang nie. Dis nie die vraag nie. Kan hy? Goed. Wat gaan jy vir hom sê? Nee, wacht een bykie. Gaan lees net weer Malachi 3 vers 10. Dis 10%. Is dit 10% van jou bruto of van jou netto? Sien? Ons praat van goed wat ons baie min van weet. Maar ons hou vast daarby. En nou hoor ek die, met die program se begin vanoggend en stuur mense WhatsApp en sê man, ek gee tiendes en die Here seën my. Wel, prys die Here dat jy gee, maar ek sê so seker dit is omdat jy 'n tiende gee as 'n wet nie. Sê nou God sê vir jou, jy moet niks gee nie. Kan God? Kan hy? Ek gaan dit nou vir julle wys in die Bybel net indien julle wonder. Ja, hy kan. Wat gaan jy vir God sê? Gaan lees Malachi 3 vers 10. 10%. Sien jy? Sien jy die probleem wat ons het? So hier is die ding. God vra gehoorsaamheid. En die ander groot waarheid saam met dit is, in die Nuwe Testament verstaan ons iets baie, baie duidelik. 10% van my geld behoort nie aan God nie. 100% van my geld, en nie net my geld nie, my tyd en my lewe behoort aan God. Hy het nie vir jou 10% gevra nie, hy het jou hele lewe gevra. Dit is 'n baie belangrike ding om te verstaan in die Nuwe Testament, toe Jesus sy riglyne begin neerlê oor disippelskap, het hy geensins in breekdele gepraat nie. Hy het net van gehele gepraat. Wat as jy jou vader of moeder bo my lief het, sê my nie waardig nie. Sê nie jou kruis opneem volledig en my volg nie. Sê my nie waardig nie. Sê my verloon. Sê my nie waardig nie. Dis gehele, absolutes. Maar nou gebeur daar 'n baie interessante ding, want ons wil nog steeds, ons wil terugkom nou na Malachi 3 vers 8, maar voordat ons daarby uitkom, wil ek hê julle moet saam met my blaai na 2 Korintiërs hoofstuk 8 en self gaan kyk na die skrif. Nou, hier is 'n baie interessante verskynsel. Die verskynsel is dat weens verskeie faktore het die gelowiges in Jerusalem 'n onsaglike hongersnood beleef. Wel, daar was 'n hongersnood in Jerusalem. Dit was geprofeteer deur 'n profeet ook, wat jy kan gaan lees in Handelinge, het die profeet gesê, God het die gemeente laat weet, daar kom 'n geweldige hongersnood. Die gemeentes het al hulle goed verkoop en onder mekaar gelyk op verdeel, en ten die tyd van die hongersnood het dit net met die kerk ontsettend sleg gegaan. Baie sleg gegaan. Wat toe gebeur het is, vir 'n paar jaar het Paulus en ander apostels reg oor die wêreld van daardie tyd, buitekant Jerusalem, het hulle geld ingesamel vir die gelowiges in Jerusalem om hulle te probeer help in die penarie waarin hulle bevind. Wat julle nie nou weet nie, maar nou sal hoor, is dat wat hulle toe besig was om te doen, is om die Nuwe Testamentiese weergawe van Malachi 3 vers 10 toe te pas. Maar ons sal nou by dit uitkom. So, toe skryf Paulus aan die Korintiese gemeente. Nou, die Korintiërs was 'n baie welaf stad, die Korinte. Dit was 'n hawestad, 'n skaapstad, baie metropolitaans en baie die mekaar ook aan die wêreldse kant. Die stad was bekend vir sy seksuele onreinheid en geslagsiektes, veral vanweë sy seksuele onreinheid en van dronkenskap, en dis waarvoor die Korintiërs bekend was in die wêreld van die tyd. So as iemand gepraat het van jy kom van Korinte af, dan is dit die twee goed wat mense gewoonlik oor jou gedink het. Wanneer die Grieke opvoerings gehad het, klassieke opvoerings, toneelopvoerings, en een van die karakters was 'n Korintiër, dan was hy altyd die dronk persoon in die toneel. So dit was Korinte, maar 'n baie welvarende stad. Uit hierdie groep mense het daar 'n gemeente ontstaan. Mense wat hulle knie voor Jesus gebuig het. Dit was nie 'n maklike gemeente nie, want hulle het geweldige invloede gehad, wat caused havoc is 'n lekker woord om te sê, in die gemeente. En Paulus het 2 briewe aan hulle, wel meer briewe aan hulle geskrywe, maar ons het net 2 in ons besit in ons Bybels vandag. En die tweede brief wat ons nou vandag ken is 2 Korintiërs, raak Paulus die saak aan van die gelowiges in Jerusalem wat behoeftig is en die fondsinsameling.
En hy praat met hierdie gemeente wat wel af was, maar nie vreselik ywerig was om by te dra vir lei ons af, ons sal nou sien waar ons dit vandaan kry, nie vreselik ywerig was om by te dra vir die fondsinsameling vir die gelowiges in Jerusalem nie. So wat Paulus te doen, om hulle te bemoedig en aan te spoor, hou hy toe aan hulle voor, nie Malachi 3 vers 10 nie, maar 'n ander gemeente, wat hulle ook waarskynlik toe meer vertroud was, en dit was die Macedoniese gemeente. Die Macedoniese gemeente was 'n baie arm gemeente, onsaglik arm, en het met hulle broekskeer gegaan, in teenstelling met Korinthe, waar het fantastisch gegaan het, en allemaal het, was weet, in die boonste inkomste groepe, of tenminste middelklas, kan jy maar sê. Maar met die Macedoniërs was het, hulle was arm, en Paulus lig iets uit van die Macedoniërs, en hy gee dit vir die Korintiërs en sê, kyk hier, dis hoe Jesus lyk. Nou wil ek hê julle moet dit saam met my lees, want dit is opwindend. Goed, 2 Korintiërs 8 vers 1, en ons maak julle bekend broeders, die genade van God, wat aan die gemeentes van Macedonië geskenk is, dat onder baie beproeving, deur verdrukking, hulle oorvloedige blydskap by hulle diepe armoede, oorvloedig was in hulle ryke milddadigheid. Nou, iemand, ek verstaan baie goed wat daar staan, maar as jy nie gewoond is in die ou vertaling, jy kan dit toe die mekaar maak. Het iemand een nieuwe vertaling, 83 vertaling? Lees gauw vir ons asjeblief, twee versies. Van begin van 1 af, 1 na 2. Vrygewendheid. Nou ja, hier hou Paulus aan hulle voor, hierdie inaardige, so wat ons nou van hulle weet, wat ek net vinnig wil uitleg is, buiten dat hulle diep armoedig was, was hulle diep vrygewig. So Paulus lig het uit. Maar dit is nog lang nie die mees besondere eienskap van die gemeentes in Macedonië nie. So hy gaan aan, vers 3, hy sê, want hulle was na vermoë. Ek betuig dit, ja, bo vermoë gewillig om by te dra. En het ons met groot aandrang gesmeek, dat ons hulle gawe en hulle deel in die diensbetoning van die heiliges moet ontvang. Maar dis nog nie al nie. En hulle het nie alleen gedoen soos ons verwag het nie, maar het hulle self eers aan die Here gegee en toe aan ons, deur die wil van God. Sodat ons Titus versoeke dat hy net soos hy tevore begin het, so ook by julle nog hierdie liefdesdaad moet volbring. Skies, het ek nou 'n versie geskiep? Nee. Maar soos julle in alles oorvloedig is, in geloof en woord en wysheid en alle ywer, praat hy nou met die Korintiërs, en in liefde vir ons, sorg dat julle ook in hierdie liefdesdaad oorvloedig is. Nou, gebruik Paulus die Macedoniërs om hulle aan te spoor en te sê. Nou, ek wil gauw hê julle moet, hier is 'n paar interessante dinge. Die Macedoniërs smeek Paulus, om ook deel te hê aan die offergawes van die gelowiges in Jerusalem. Wat beteken dit, dat hulle smeek Paulus? Daar staan nie, hulle het gevra of aansoek gedoen nie. Daar staan hulle het gesmeek. Hoekom smeek jy iemand? Is desperaat? Is smeek iemand? Hy wou dit nie regtig gehad het nie. Ek kan nou vir julle wys uit ander gedeeltes waar Paulus weier om ondersteuning van 'n gemeente te ontvang, omdat hulle te arm is. En hy vir hulle sê, ek wil nie julle nog verder belas nie. En toe maak hy tente en onderhou homself met sy eie twee hande. Handelinge. Sluit so af. Wat 'n interessante ding, en hoe anders is dit as die prediking wat ons deesdae hoor? Is jy arm? Wel, gee net meer. Sodat jy kan kry. Dit is vreemd dat Paulus vir 'n gemeente afraai om te gee. Wat probeer hy hulle seën steel? Laat hy ou dink. Doen dit nie. Hoekom smeek hulle, Paulus?
En Paulus sê, maar kom ek vertel julle wat's merkwaardig aan hierdie mense. Hulle het hulle eers aan die Here gegee. En toe aan ons. Deur hulle ryke milddadigheid. Het julle opgelet dat Paulus nie gesê het, hoeveel het hulle gegee nie? Want het jy geweet, dis irrelevant? Dis irrelevant hoeveel het hulle gegee. Weet jy wat's belangrik? Is dat hulle aan God gehoorsaam was. Dis belangrik. Jezus sit en kyk hoe mense in die skatkis goed gooi en hy kyk hoe die fariseers kruisement en spisserye en goed ooi en in het jong weduwee gooi 2 cent in. En hy sê, sy het ver meer ingegooi as enige van die ander met hulle fyn spisserye. En Jezus verduidelik hoekom. Hy sê, want sy het ingegooi wat sy gehad het. Sy het gemaak wat die Macedoniërs gedoen het. Sy het haar eers aan die Here gegee en gesê, Here, alles van my behoort aan U. Wat U ook al vir my sê, dit sal ek doen. Dit is waar die seën van die Here lê. Dit is 'n baie belangrike ding om te verstaan, want as jy tevrede is met 'n formule, kom ek vertel vir julle, ek praat nie net uit ondervinding as 'n bedienaar in die bediening nie, maar as 'n gelowige. As jy net bloot tevrede is met 'n formule, weet jy wat het jy nie nodig nie? Jy het nie sensitiviteit nodig vir die stem van die Heilige Gees nie. Jy het nie nodig om te leer hoe klink die stem van God wanneer hy praat en sê gee of moenie gee nie. Jy het jou formule en jy leef by jou formule en daar kap jy net aan. En omdat jy die formule nagekom het, daarom moet God die sluise van die hemel oopmaak. Van wanneer af? Van wanneer af is ek en jy in 'n posisie om God te dwing om iets te doen? Ons is in geen posisie nie. Geensins en nooit nie. Die enigste ding wat God behaag, sê Samuel vir Saul, hy sê, dink jy God soek die vet van ramme? Dink jy, hy soek jou offers? Dink jy, hy soek die goed wat jy vir hom gee, wat jy reken, jy weet, sal hom nou beïndruk? Hy sê, God soek dit nie, wat hy soek, is dat jy gehoorsaam sal wees aan die stem van die Here. 1 Samuel 15. Die groot probleem wat ons in gemeentes het, is, en ek praat subjektief namens my, en dit is A, dat ons die gemeente oorlaai het met oorhoofse koste, en met strukture en goed wat in stand gehou moet word, wat ons in stand wil hou ten alle koste, omdat het vir welke redes ook al, en nou moet ek die gemeente op 'n plek kry om te gee. Hulle moet dit finansier, en hoe gaan ek die gemeente kry om dit te finansier? Ek moet vir julle sê dat God het so gesê. Ek moet vir julle sê dat God het gesê julle moet dit gee. Waar en wanneer het God so gesê? Ek hoef nie te luister na wat God sê nie, jy moet net luister na wat ek sê. En sê nou God sê ek ondersteun nie hierdie projekte nie. Sê nou God sê ek ondersteun nie die rigting waarin hierdie gemeente op pad is nie. Sê nou God sê hierdie gemeente eer my nie en ek het die lampskerm of die lampstaander het hulle midde weggeneem en ek wil nie hê dat jy dit moet ondersteun nie. Sal jy in die posisie wees om dit te hoor? Jesus sê in Johannes 10, my skape ken my stem, hulle luister na my en na my alleen. Hulle doen nie wat anders sê en hulle doen wat ek sê. Kan jy dit luister? Die probleem, en ek praat as 'n predikant, die probleem is dat ons oor jare gemeentes nie leer om te luister na die stem van die Heilige Gees nie. Gemeentes weet nie, die oomblik as jy ou begin druk, ek weet ek praat uit ondervinding, as jy ou 'n gelowige wat al jare by die Here is, of sê nou maar jare 'n Christen is, kom ons sê dit eers so, as jy hom begin druk, dan somme toetiks sal hy vir jou sê, maar hoe hoor mens die Here se stem? Dan vraag, hoe lang is jy al Christen? O nee, jy weet, 30 jaar. 30 jaar. En jy weet nie hoe klink die Here se stem nie. You came a long way, baby. But in the wrong direction. Hoe is dit moontlik? Hoe is dit moontlik dat jy, waaruit leef jy? Waaruit leef jy? Waaruit wat? Die kultuur van Christenskap. Leef jy nie uit 'n lewende verhouding met God nie? Sing jy nie die lied wat sê, and he walks with me, and he talks with me, a long life's narrow way he lives. Is dit nie jou getuienis nie? Sien, maar is net 'n liedjie, regtig.
Dis die hele probleem. Wat ons gemeente is verleen, hoe kan julle verstaan, hoe sy ouderlinge in Vredendal Baptiste gemeente benauwd? Hulle is benauwd dat die gemeente sy finansies gaan val, drastisch val. En ek denk wel, luister hier, ek kan nie langer vir die mense preek en sê, julle moet julle tiendes gee, nie, terwyl ek deeglik verstaan dat het baie meer is as 10%, en ek hou hierdie mense onder die indruk dat het is 10%, gee jy net 10, jy hoef nie te luister na die Here nie, jy hoef nie sensitief te wees nie, jy weet, jy moet net 10% gee, netto of bruto, ek weet nie, kom sien my kantoor, ons sal het uitwerk, hier is een papierkie, vul het in, maak seker dat ek elke maand jou tiende kry, ek kan dit nie meer preek nie. Maar wat ek wil preek is, weet jy om die stem van Jesus te hoor? Weet jy dat God een breinmoedige gever lief het? Weet jy dit? Maar is een gever wat reageer op God. En nie op die manipulatie van geldgierige en hebzuchtige mense nie. Maar op God. Kan jy onderskei tussen waarom te saai en waarom weg te bly? Het jy dit in jou hart? Verstaan jy dat dit die seën van God is? Dat enige iemand wat sy knie buig voor die seun om te doen wat hy sê, sê Jesus, ek doen niks as ek die vader nie sien doen nie. Ek sê niks as ek die vader nie sien sê nie. Hier sit ons in ons gemeente, terwyl ek in Beneske vanoggend praat, nou WhatsApp mense in, tjuk, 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 en hulle sê, ok, sê dan vir ons, hoeveel moet ons gee en vir wie? En vir ons voel so veilig, gee my net een raamwerk. Sê, hoeveel moet jy gee? Dit wat God sê. Gee my iets meer duideliker. Dis duidelik genoeg. Dis tyd dat jy leer hoe klink God sy stem. En as jy nie weet nie beter, jy sê ek weet nie. Skaam my, ek sal 50 jaar Christen en ek weet nie hoe klink God sy stem nie. Help my asseblief. Dis tyd daarvoor in die kerk. En nee, jy gaan nie die diktaat van my ontvang nie. Ek is nie die ou wat gaan bepaal hoeveel gee jy, waar gee jy en wanneer gee jy nie. Dit is God se prerogatief. Waar gee jy? Vra hulle. Sê wel, Malachi 3 vers 10 sê God bring die geld na die tempel toe. Het jy geweet dat een van die belangrikste dinge, riglyne wat die apostels vir die gelowiges geleer het, was dat hulle na mekaar sal omsien. Na mekaar, nie die kommissie nie, nie die komitee nie, nie die departement nie, die gelowiges kyk na mekaar. Waar is die tempel van God? Hier sit hy. Weet jy dat Johannes skryf dat hy wat die goed van hierdie wereld het en sy broer sien gebrek ly, hoe kan die liefde van God in hom wees? Ons praat die persente nie. Persente is nie eers in die equation nie. Hoe lekker klink dit? Dit is glad nie eers daar nie. Ons praat van absolute gehoorsaamheid en sensitiviteit vir die stem van die Heilige Gees en te leer hoe om dit te doen. En dat wanneer God sê, moet nie gee nie, gee ek nie een cent nie. En wanneer God sê, gee al sê hy, gee alles, dan doen ek precies wat hy sê. Maar dit is radikaal. Daarom is ons hopeloos gemakkelijk met ons 10%. Want dit is nie so radikaal nie. Dit is een belangrike ding. Die gelowiges in Macedonië hoor die woord anders as wat hulle evangelist vir die mense vertel, hoor hulle dat hulle nie moet gee nie. En hulle smeek by hom, hulle smeek by Paulus, asseblief kan ons gee, asseblief ons wil deel hê in hierdie wonderlike werk, ons wil deel hê in hierdie genade aan die gelowiges in Jerusalem, asseblief kan ons nie deel hê nie, asseblief Paulus. Wow! Ek weet van baie ouens wat wens die mense wil smeek dat hulle kan bydra. En Paulus sê, maar en toe hulle sê, luister, ons gee ons eers aan die Here. Daar is geen offer aanvaarbaar, voordat nie eers een lewe aan die Here is. Romeine 12 vers 1, dis julle redelike godsdienst, dat julle julle liggame stel, as een levende, heilige en aan God welgevallige offer, en beproef wat die Here welbehaaglik is. Dit is julle redelike godsdienst. Kan ek julle iets anders leer? As hierdie gemeente was wat het nie is nie, en ek die predikant was wat ek nie is nie, kan ek julle iets anders leer as dit? Ek kan nie met my gewete voor God nie.
We leer die gemeente om gehoorzaam te wees. Ons leer die gemeente toe de andere kant. Ons sê, luister, as die Here dit op jou hart lee, om iemand in die dorp te help, of in die gemeente, help hulle. Julle hoef nie in ons rekenskap te gee oor waarin julle geld gaan nie. Dis nie 'n klip nie. Ek sê, en as julle nie weet, en julle voel, julle wil bydra soos die Macedoniërs, maar julle weet nie waar nie, maar julle wil graag, kom sien die leierskap, ons weet ook van mense wat hulp nodig het, wat julle nie van weet nie, ons sal julle help. Daar was pastorale stilte vir 'n paar weke in die gemeente, oor wat die finansies gaan doen, het was aardig om te sien dat die rekening begin klim. En hoe meer ons begin uitgee, hoe meer kom die geld in. Wat een lieflike belevenis. En hier is een klein gemeentekie, wil julle weet hoeveel lidmate? Ons is minder as 50. Ons het, ek dink, 4 sendelinge ondersteun. Hoe amazing! In die Oekraïne, en dan Angola, en dan in Pretoria, en daar was nog een, ek kan nou nie onthou waar nie. Maar hoe amazing was dit, en die mense verstaan, maar dit is my verhouding met die een wat lewe, en wat op die troon sit, en dat my hele lewe behoort aan hom. En as hy vir my iets sê, dan reageer ek. En as hy vir my sê om nie te reageer nie, staan ek vas soos 'n paal. En niemand sal my beweeg nie. Want ek is aan hom onderhewig. En hoe meer mense oop raak vir die stem van die Here en sensitief raak vir die stem van die Heilige Gees, hoe meer begin hulle onderdanig en gehoorsaam wees. En hoe meer hulle gehoorsaam is aan die stem van die Here, hoe meer beleef hulle seëninge en vrede wat ver groter is as die geld wat in hulle bankrekenings reflekteer. Ver groter. Dis die evangelie. Om vas te bly by wat God in Malachi 3 vers 10 sê, in die lig van wat hy in die Nuwe Testament sê, is just foolhardy. En is het radical? Natuurlijk is het radical. Ek bedoel, ek praat van, amper sê ek 100 jare, ek weet nie hoeveel nie, maar in my geval is het een paar dekades een prediking wat hier oor gaan en het vastleg, menses harte. Jy sit vanavond hier, as jy disipel van Jesus is, as jy disipel van Jesus is, is daar niks van jou leven wat in jou behoort nie. Net mooi niks nie. Vir 'n paar redes, een daarvan is dat jy reeds gesterf het. En dood is. En dat jou leven nie joune is nie. Galasiërs 2 vers 20 en 21. Maar dat Christus in en deur jou leven. En hy is die baas. Nee, jou pensioentjie en jou neseierkie wat jy weggeleid is nie joune nie. Is ook die myne nie. Hou is verlig om dit te hoor. Ek hoor nou van die ouda in Lyngsburg, is dit Lyngsburg wat nou daar preek, as blykbaar 'n prediker daar rond, wat vir die mense preek, dat sy visie kom direct van God af, en mense moet sy visie financier, want dan sal God hulle seën, en ek weet nie wat nie, en as, jy weet, as die, hulle moet hulle plase ook verkoop, en dit ook gee, want, jy weet, hulle moet vir hulle skatte wegleen, in die hemel deur sy sakke te lyn, kan jy dit geloof? En hy sê ook, jy weet, as die mans nie wil meedoen aan hierdie ding nie, dan kan die vrouens hulle skei. Luister, ek wil net vir julle iets sê, op die onderwerp, ek weet dis radical, ek verstaan dis radical, en ek het baie respect vir mense wat hier so sit, en in goeie gewete en absolute oprechtheid hou by tiende, ek is nie hier om jou af te raai van tiende nie, ek wil jou eintlik aanraai tot baie meer, ek wil jou aanraai tot 'n absolute sensitiviteit, vir die stem van die Heilige Gees om te doen wat hy sê, en ek het geweldig respect vir mense wat getrou is om te gee, maar moet nie getrou wees om te gee in 'n robotachtige manier en dink dat daarin seën lê nie. Seën lê in gehoorsaamheid. Leer om gehoorsaam te wees, dat is ver meer as dit. En die groot ding wat my pla, die groot ding wat my pla is, dat Paulus vir Timoteus waarsku van geldgierigheid, en hy sê, En hy noem dit ook, en hy noem dit so kras, hy sê, dat daar baie mense die kerk ingeslyp het, en dat hulle oë vol van twee goed is, en hy noem dit, die een is welis, en die ander een is hebsig. Dat hulle uit is op seks en op geld.
En ongelukkig is dit baie mense se opinie van die kerk vandag. Dis al waaroor die kerk gaan. Kerk gaan net oor geld, het gaan oor gee, en hoe meer jy gee, jong, hoe meer gebles is jy, en as jy nou, kom iemand hier het 'n syfer, R1000, wie die syfer in sy kop, bring het hier dadelijk, en die Here gaan, wat se twak is dit? Dit klink of ek nou draak steek, of, maar ek praat uit situasies wat gebeur het, hou profeteer, allemaal kom na die plek toe, want hy is 'n profeet, en hy is besig om te profeteer, ek hoor nou, onlangs, en hy sê, hier is iemand hier, die Heer het vir jou syfer in jou kop gegee, kom dadelijk bring en gee dit. Denk, Julle wil nie weet wat ek dan denk nie. Maar dit is akelig, dat geld so'n belangrike rol speel. En gehoorsaamheid geen rol nie. Dit is regtig 'n aktige plek vir die kerk. So hier is die belangrike ding. Die belangrike ding is, ons wil een ding vir mekaar sê en mekaar tot een ding bemoedig en daardie ding bly in alle gevalle, ongeag wat die onderwerp is, bly die boodskap in alle gevalle precies dieselfde. En die boodskap is, wees aan die seun onderdanig en doen wat hy sê. En moet nie jou oë sluit vir die behoeftes om jou nie. En as jou nesie nou prachtig uitgeseer is, nee, en jy sê, ach, is die Here nie goed vir my nie, en kyk hoe ek geseen, dan wil ek net vir jou sê, luister, wees net sensitief, het mag wees dat die Here jou geseen het vir 'n rede. Moet nie onsensitief wees vir die mense in die wêreld om jou nie. Kyk, luister na wat God sê, en doen wat hy sê. En bly daarby, en dis waar die seën van die Here is. Goed, enige vraag. Elmarie. Jy het al gesê, voor jy God geef, het voorbeeld en dat lang geleer in die stad ervaar, van een man wat swaar gekry het, en hy het die baie welig persoon geld geskuld. En die welig persoon het gesê, die man het net basis kos nodig gehad en die skuld wat die persoon is. Toe het die persoon gesê, hy moet nie by die Here gehoor nie, terwyl hy wag om by die Here te hoor, en nie by die Here gehoor het of hy die arme man moet help nie, koop hy sommer tussen vir hom nog 'n huis in mekaar. Nou, daar vergelyking, hoe wag jy, is daar nie ook in die woord, vir so'n woord van die Here? Gaan koop vir die man kos, hy het nie kos nie. Hoe kom dit er wag daarvoor? Ek het jy gaan nie en jy gaan koop vir die man kos, want hy het nie kos. Wonderlik, Elmarie. Ja, en tussen tyd koop ek gou vir my nog 'n huis. Jy hoef nie, ja, jy nou, ja. Jy moet hoor of jy die man se skuld gaan afskryf. Ja, jy sien, daar's genoeg, daar kom ek vir julle net 'n uitspraak van Jesus gee, wat ons nie nou gaan bespreek nie, want is hopeloos te gewigtig. Jesus het gesê, as iemand van jou geld leen, moet dit nie terugverwag nie. Ek weet, ek en jy wens, die bank wil daai stuk lees. Maar los nou eers die bank, ons praat van jou. So, ja, dat is baie goed gesê oor geld in die Bybel. Een van die ander goed wat gesê word, is dat Jesus uitdruklik sê, jy kan nie God en mammon dien nie, want jy sal of die een aanhang en die ander een haat. So, dat is baie sterk goed oor geld gesê. Jy kan het nie ignoreer nie, dat is baie sterk riglyne gegee in die skrif. Wat ons nie nodig het om ekstra stem te hoor nie, ons dit is klaar openbaar in die Bybel, so daar is goed wat jy kan lees, wat klaar daar is waarop jy net kan reageer, is waar. Maar die belangrikheid om daar die sensitiviteit in jou hart te hê en om te kan onderskei en te weet in my hart, dat wat God vir my sê, is 'n geweldige belangrike ding vir 'n gelowige om te hê. Vooral ook as dit by geld kom. So, wil jy net ondersteun in daai ding wat jy sê. Ja, is waar. Ja. Ek weet, dit gee jou hoendervleis, die punt is net, ons kan nie daaroor praat nie. Is te sensitief. Ek weet, ek sit in Vredendal, en dan is daar hierdie arm gemeente, dan verf hulle die kerk uit, dan kost het R200.000 net om die kerk uit te verf, maar dat is mense in die gemeente wat nie kos het nie. Iets is verkeerd, verstaan?
Iets is net verkeerd. So, prys die Here vir lieflike fasiliteite en alles, maar iets is verkeerd en iets het ergens baie sterk verkeerd gegaan en ons prioriteite het heeltemal geskuiwe. En jy is heeltemal reg. En ons bou hierdie paleise en goed, want dis goed vir ons ego en dis goed vir ek weet nie wat nie. Dit klink eintlik of ek lelik is, maar ek kom aan, ek sit self daarmee. Weet jy, ons sit in die Oekraïne en kom hy niet gevonde gelowiges. Hulle het nog nooit in hulle lewe van God gehoor nie. Hulle is natuurlike ateïste. Hulle word sonder God groot. As net 'n natuurlike saak. Dan kom hulle by Jesus uit. Weet jy, dan staan hulle onder 'n boom man in die sneeu in hou kerk. En dan sit dit so 'n lieflike vergadering van hierdie gelowiges wat by mekaar is. Nou, daar is beter plekke om vergadering te hou, natuurlijk, ja. Daar is beter, maar die oomblik, wanneer daai goed ons levens oorneem en begin dikteer, dan is daar fout. Dat is fout. En toen nou so ruk terug, toe hoor ek dat die regering gaan die kerkgebouwe nationaliseer. Ja, yes, maar kyk hier, daar was een kat tussen die hoenders in die media, luister hier, dit was lieflik om te sien. Maar my hart het ek gewens is waar. Dit kan die voortbestaan van baie gemeentes verseker. Nog iemand. Lekker, het is soos baie dinge waarmee ons moet deel. Dat jy die hele tyd voel jy is in hierdie systeem waar jy nie kan uitkom en werkelijk lewens vir Christus wil jy ons moet lewe nie. Ek moet ken my aantrek. Want een mens moeg daarover as jy dit sien. Jy is deel van die leierskap van so'n kerk en jy sien dit en jy voel dit en jy weet dit. Jy net daar gaan doen. Ja, kyk, ek gaan dit vir jou baie simplistisch stel. Skies, die vraag was, wat maak jy as jy deel is van een systeem? Skies, maar jy het dit nou mooi gestel, ek wil dit nie dieselfde stel. As jy deel is van een systeem, wat nie? Wat het jy gesê? Wat jou nie toelaat om jou te leef volgens Christus. Wat jou nie toelaat om te leef volgens Christus nie. Wat maak jy as jy deel is van een systeem, wat jou nie toelaat om te leef volgens Christus nie? Die simplistische antwoord is, hardloop. Ja, dit is moeilik, dit is baie moeilik om te weet dat as ek my knie nou voor Jesus buig, gaan hulle vanavond my huis afbrand. Dit is baie moeilik om te weet dat as ek vanavond my knie voor Jesus buig, is my kinders môre in die Colosseum in Rome, en nie die leeuws hulle op. Denk jy nie, dit is moeilik nie, dit is geweldig moeilik, wat 'n geweldige ding, waarmee Christene geconfronteer word deur al die eeuwe heen. Hier is die ding. Het is vir my eenvoudig in die sin, en ek probeer nie dit oorvereenvoudig nie. Ek verstaan die emosie daarvan, maar ek moet kies tussen Jesus en die stelsels van mense. En ek moet kies. Wat sal jy kies? Jesus sê, hy wat my verloon vir die mense. Hom sal ek verloon vir my vader wat in die hemel is. Dis geweldige woorde, so ek besef ek moet kies, weet jy wat maak ek met die predikant wat voor my kom staan en vir my sê wat hy weet in sy hart, Jesus vir hom sê om te doen, en hy weet as hy dit gaan doen, gaan hy sy werk verloor, sy pensioen, sy medies en sy salaris. Dink jy, dis 'n maklike ding vir die predikant om te doen, natuurlik is dit nie, dis ontsaglik. Wat sê ek vir die predikant? Ek weet nie. Weet jy wat sê ek? Ek sê net, hey jou broer, kom ek bid saam met jou, kom ek sê, Here Jesus, openbaar u self van hom, en wys vir hom wat om te doen. In die Oekraïne was daar 'n oom, Alexander Glukhovsky, hy was 'n hele paar jaar in die Gulag in Siberië, omdat hy Christen was, en hy is ter dood veroordeel, maar is later toe verander na levenslange tronkstraf in die Gulag, en toe Stalin sterf toe, kom hy uit die Gulag uit. En het het verskrikkelijk moeilik gehad en is door in diep Siberië en hy kom uit en ons ontmoet hom, hy is toen nou al een grijskop oomie en ek vraag vir hom, ek sê, Alexander, weet, leer my iets, vertel my iets, en hy sê, okay, weet jy hoekom het die leeuws nie vir Daniel gebyt nie?
Ek sê nee, ek weet natuurlik weet ek in die Bybel sê God het hulle monde gesluit, maar nou weet ek oom Alexander gaan nie vir my dit vra, jy weet, as dit die antwoord was wat hy nou gaan gee nie, so ek sê nee, ek weet nie. Hy sê want hy het nie op hulle sterte getrap nie. Nou, al wat ek nou wil sê, daar is 'n tyd en 'n plek om nie op sterte te trap nie, maar daar is 'n tyd en 'n plek waar dit onvermydelik is. En wanneer dit nie nodig is om op die leeu se ster te trap nie, moenie. Dis nie wys nie. Maar daar is 'n tyd en 'n plek om te trap en jy sal die tandmerke dra. En dis deel van jou getuienis. So, om daar die sensitiviteit te hê is waaroor disipelskap gaan, is waaroor Christenskap gaan, is vir my so massive. Nog iemand? Ja. En een zekere plek waar zij was, die vreselijk baie mense wel gewijd voor het bijgedrag van haar bedien. En op een dag kom die verschrikkelijk arme man naar toe. En hy sê vir haar, maar hy wil ook bijdra. Bediening bijdra. En hy hou met sy hand 2 pennies uit. Gelijkstaan aan 2 pennies. En sy weet, as sy die 2 pennies pak, dan gaan hy die dag nie kos hê om te eet nie. Maar sy sê vir hom nee, dan gaan hy verskriklik sleg voel. Sy sê ja, dan gaan hy nie kos hê. Toe neem sy te aanvaar sy, maar sy sê daai blydskap wat op daai man se gesig was, dat hy bydra, was vir haar beloon. Kan ek net gou reageer op haar getuienis? Kan ek net gou? Wat 'n getuienis! Wat, dit is 2 Korintiërs hoofstuk 8. Ja. Dit is 2 Korintiërs hoofstuk 8. En Paulus sy bykomende kommentaar dat God 'n blymoedige gewer lief het. En daar is ene. Ons praat nie daar persentasies nie. Ons praat gehoorsaamheid aan die stem van die Here ongeag die koste. Wat, hoe lieflik is dit? Dis waarvan ons praat. Maar jy het gesê jy 2. Het jy nog een gehad? Nee, 2 reeltjies. O, 2 reeltjies, o. Ja, hoe kostbaar is dit, man? Hoe kostbaar is dit? Dis waar uit ons lewe. Dis disipelskap. Ja, nog iemand. So ek moet net laat en sê, as jy by 'n gemeente is nou, verstaan, dat jy het 'n verantwoordelikheid teenoor die gemeente van Christus. Verstaan dit. Maar die ding wat jou reguleer, is nie 'n wet of 'n reël of 'n formule nie. Die ding wat jou reguleer is die stem van die Heilige Gees in jou binneste en jou sensitiviteit en onderdanigheid daaraan. En dat God kan sê, gee niks nie. Of kan sê, gee alles. God seën nie geld nie. Hy seën gehoorsaamheid. God seën nie dade nie. Hy seën gehoorsaamheid. Daar's baie dade wat jy kan doen, nie uit gehoorsaamheid nie wat totaal en al vrugteloos is. Maar gehoorsaamheid, dis die geheim van die gelowige. Dis nie kosbaar nie. Goed, kom ek bid saam met julle. Here Jesus. Ek is deeglik daarvan bewus dat A, ek nie die woorde van gees en lewe het nie, maar net U, en B, dat ek 'n verantwoordelikheid het voor U om rekenskap te gee van die dinge wat ek leer en wat ek preek. En dat ek voor U staan, nie net met my lewe en met my gewete nie, maar ook met die lewens van hierdie mense wat hier sit vanaand. Vader, ons het nie 'n behoefte om enige iets in stand te hou nie. Ons het nie 'n groepsidentiteit wat ons wil beskerm ten alle koste nie. Ons hele lewensdoel in aksie en ywer is om aan U onderdanig te wees en te doen wat U sê, wanneer U dit sê, en soos U dit sê, en dis ons lewe.
Ons het 'n behoefte, Vader, om van U te leer oor die weg van waarheid en van lewe. Ons het 'n behoefte, Vader, om dinamies met U te lewe en nie uit blote reëls of formules nie. Ons het 'n behoefte om by U te leer hoe om ons geld te hanteer. Maar nie net ons geld nie, Vader, ook ons tyd, ons verhoudinge en al die ander dinge in ons lewens. Ons wil doen wat U sê. Ek bid, Here, dat in hierdie week wat sal kom, dat U jouself aan ons sal openbaar, nie net in hierdie area nie, maar ook in al die ander areas waar U met ons praat en ons te dalk nie hoor nie, want ons kyk nie in die rigting nie. Ons wil kyk in die rigting waar U is. En Here, al is dit oor dinge in ons koppe wat al oor jare vasgemessel is, oor bepaalde denkwyses en sieninge, as dit nie van U af is nie, bid ons Vader dat U deur U Gees dit sal oopbreek en vir ons die lewe in die waarheid sal leer, ongeag die koste. U is die enigste een met die woorde van Gees en lewe. En ons aanbid U Vader in reinheid en in heiligheid, in Gees en in waarheid. In Jesus se naam. Amen.